Goed, wat ons nou hiermee besig is, is om een e-scroma af te lei, gegewe sekere inligting. Nou, ons gaan nou kyk wat is die inligting wat vir ons gegee is. Die deel van die inligting sê dat teen 'n rentekoers van 6% is autonome besteding 800 in die ekonomie. So ons weet die afsnit in ons goederemark hierso is 800. Nou kry ons dan ook dat die vermenigvuldiger is 5. Nou kan ons die ewewigsinkome uitwerk, want ewewigsinkome is gelyk aan die vermenigvuldig met autonome besteding. So het is 5 maal 800 gee vir ons 4000. Wat ons nou kan doen is om die eerste punt van die e-skromme aan te stip. En wat ons daar doen is, ons neem hierdie inkomepeil af na 4000 en ons sê, ok, hier is ons 6% en teen die 6% het ons ewewig in die goederemark. So dit is die eerste ewewigspunt in die e-skromme wat aantoon dat by hierdie punt is die goederemark in ewewig teen 'n rentekoers van 6%. Wat dan gebeur is, dan kry ons verder inligting wat sê, maar goed, as die rentekoers daal van 6% na 4%, dan verander investeringsbesteding na met 200. So as jy na jou investeringsfunksie gaan kyk, sê die inligting, as die rentekoers daal na 4%, dan styg ons investeringsbesteding met 200. So hierdie stygging van 200 in investering wat ons nou na die goederemark toe, en wat hier gebeur is, jou besteding hier op jou vertikale as is nou 200 meer. So hierdie kromme is verskuif opwaarts. So dis die vraagkromme teen 'n rentekoers van 4%. En een manier wat jy kan sien is dat jou autonome besteding is nou 1200 meer. En gegeewe dat die vermenigvuldiger is steeds 5, kry ons dus dat die vlak van inkome is nou 5000. Dit is 1000 maal die 5 wat die vermenigvuldiger is. Ons neem hierdie waarde van die inkome af na hierdie diagram 5000, en nou sê ons goed, teen 4% kry ons dus 'n ewewigspunt hier. So nou kan jy natuurlik van verskillende rentekoerse kan jy hierdie verskillende punte kry. Ons vat maar 'n kort pad. Ons verbind hierdie punte en dit is dan ons IE-skromme. So jy kan sien met gegewe hierdie inligting het ons nou ons IE-skromme afgelei wat aantoon dat na mate die rentekoers daal, styg die vlak van inkome en produksie. Let net op dat hierdie punte is ewewigspunte in die goederemark. En dit is dan wat die IE-skromme verteenwoordig. Is die ewewigspunte in die goederemark teen verskillende rentekoerse.